29 Oktober. Seëninge beloof aan diegene wat in Christus bly. Oortredinge word vergewe, sonde bedek. Welgelik salig is hy wie se oortredinge vergewe, wie se sonde bedek is. Psalm 32 vers 1. Die God wat die mossie sien val, let ook op u gedrag en gevoelens. Hy sien u afguns, u vooroordeel, u poging om u handewyse in die geringste onreg te vergoedelik. As u die woorde en dade van ander verkeerd opvat, en u ontstoke raak, sodat u onwaar dinge sê en dit bekend raak dat u met u broeder oorhoop lê, maak u dat andere, weens hul vertroue in u, hom in dieselfde lig sien as wat u hom sien. En deur die wortel van bitterheid wat opskiet, word baie besoedel. As dit dan duidelik word, dat u gevoelens ongegrond is, probeer u net so ywerig om die verkeerde indruk uit die weg te ruim, as wat u was om hulle te skep? God verwag dan, dat u wat iemand anders die minste onreg aangedoen het, u fout moet bely, nie alleen teenoor die een wat u verontreg het nie, maar ook teenoor diegene wat deur u invloed beweeg is om hulle broeder in 'n verkeerde lig te sien, en die werk wat God hom gegee het, kragteloos gemaak het. Deur boetvaardig belydenis te doen, kan u u naam in die hemelse register skoon kry. Of u kan die oortuiging van die Heilige Gees weerstaan en die res van u lewe voortgaan om die skyn te wek dat u verkeerde gevoelens en onregverdige gevolgtrekkings nie verhelp kon word nie. Maar daar staan die handelinge, daar staan die kwaad wat aangerig is, daar staan die ondergang van diegene in wie se hart u die wortel van bitterheid geplant het. Wat die aard van die sonde ook al mag wees, bely dit. As dit net teenoor God is, bely dit net aan hom. As u ander leed of kwaad aangedoen het, bely dit ook teenoor hulle, en die seën van die Here sal op u rus. So kruisig u die eie ek, en kry Christus gestalte in u. Ons toewyding aan God moet onvoorwaardelik wees, ons liefde vurig, ons geloof onwrikbaar. Dan sal die woorde getuig van die vernuwing van die Gees en van die diep roering van Gods Gees in die siel.